Goed, graad 12. Jy gaan nou sien, ek spring terug na oefening 8.1 toe. Ek gaan nie spesifiek die oefening 8.1 doen nie. Maar 8.1 het begin met sommetjies soos hierdie wat gesê het. Doen vir my dit. Nou, dis eintlik net notasie. Jy moet nou weet, x moet vervang word met 'n 3. En dan gaan doen jy dit. So dit gaan wees 2 maal 3 tot die mag 2 minus 3. Waar dan 15 is, as ek reg is. 9, 18, 15. En dan word daar 'n punt 3, 15 op f. As x 3 is, is y 15. Besef jy dit lê op f. Dis 'n punt op f. En as ek vir jou sê doen hierdie, dan doen jy dit net. Dit gaan weer 2 maal 4 kwadraat min 3 wees. Maar dan gaan weer 16 is 32 is 29. Maar ek net seker maak. 16, 32, 29. So met ander woorde weer eens, daar's 'n punt. Die punt waar x 4 is, is y gelyk aan 29, almal met my y. As x 4 is, is y 29. So stem jy saam, daai is twee punte. En ek sê altyd, as jy ooit in jou lewe ooit nog gehoor het van vind die gemiddelde helling tussen twee punte, wat het jy gedoen? Dan het jy gegaan en gaan sê, as m dan gelyk is aan y 2 min y 1 op x 2 min x 1, kom ek gaan breder so skryf. Y2 min y1 op x2 min x1. Nou jy weet dit. Maar met ander woorde, eintlik, as ek nou hierdie notasie wil gebruik, kan ek dan nou sê, as x dan nou 3 is, kom ons sê nou maar, hy is hierdie x2, en y is dan nou 4. Kom ons praat van 3, 15, hè? En ons weet ons nou, dis 4 en 29. So, ek kon die vraag daar laat begin, en dan moes jy geweet het, maar jy moes eers gaan uitwerk wat die y-waarde as x3 is, en uitwerk wat die y-waarde as x4 is, so dat jy dan nou in jou formule, net soos wat jy nog altyd het gedoen het, kan gaan in vervang, vir x'e waarde byvoorbeeld 3, minus 4, en vir die y-waardes was dit dan 15 minus 29, wat 'n lelike antwoord gaan wees, wat min 14 op min 1, maar dan plus 14 op 1 gaan wees. That's it. Nou wil ek dit net so op 'n ander manier skryf, want ek het 'n punt om te maak. As ek nou vir jou gesê het, maar kom ons skryf dit nou in die fx formaat. 15 was mos eintlik f van 3. Die y-waarde was mos eintlik f van 3. Want f toe ek vir x vervang het met 3 het uitgewerk op 15. So ek kon dit geskryf het as f van 3 en 29 was eintlik f van 4 gewees en dan hieronder het ek fisies die x'e gehad wat dan nou die 3 minus die 4 is. Sien jy hoe hulle dit geskryf, want juffrou wil nou terugkom en jy kom sê, maar luister julle, ek het vir julle gesê, hierdie formule is eintlik, gaan dit oor 'n helling en ek wil dit nou vir jou bewys, dat daar staan mos fx plus h minus fx op h, nee juffrou, maar dit lyk totaal nie dieselfde en ek wil nou vir jou iets wys. So met ander woorde, daai x kon wees net wat juffrou lekker gekry het. 3 en 4, 3 en 8, 3 en whatever. Tussen twee punte. Nou ons weet dit was 'n parabool. 'n Parabool wat so ietsiekie gelyk het. Nou wil ek net geweet het tussen die punte waar x 3 is, ek weet nie waar dit is nie, maar tussen twee punte, daar sal die helling dan nou 14 gewees het. So tussenin sal ek 'n gemiddelde helling kan kry. Maar nou wil ons begin kyk na die helling binne in 'n punt. En die helling binne in 'n punt is afgelei. Mense gaan dit nie vir jou vra in eksamen nie. Ek probeer dat jy verstaan hoekom praat ek van afgelei as 'n helling. Want dit kom van die helling formule af, wat dan nou eintlik in plaas daarvan om net met y te werk om in daai formaat dit is mos y. Y as x3 is, y as x4 is. As jy hom in daai formaat gaan bekyk, kyk of jy kan sien dat hierdie dieselfde formaat is, want dit is ook die fx ding. Maar dit is nou so 'n bietjie weird. Maar die twee x-waardes, by die een is x en die ander een is x plus ietsie. Maar wat doen daai ietsie? Daai ietsie neig na 0. So as ek nou op my as op my grafiek wil gaan kyk na die helling tussen twee punte, maar ek wil dit so naby aan mekaar maak dat die verskil tussen die twee x en x plus ietsiekie moet eintlik daai h moet eintlik 0 wees. So hulle moet so close aan mekaar wees dat die verskil tussen daai twee punte op mekaar eintlik gaan sit. En dan gaan die x-waardes obviously ook neig na die verskil moet
niks wees nie. Die x-waardes moet neig na 'n verskil van niks nie. Kan jy dit sien wat ek vir jou probeer laat sien? Al wat ek wil hê jy moet sien is hierdie lyk soos die helling waar die twee y-waardes van mekaar afgetrek word en hierdie h verteenwoordig die afstand tussen die x'e. Afstand tussen die x'e. Maar die afstand tussen die x'e neig ook na 0. So al wat jy eintlik doen is jy wil graag hê waar jy by jou grafiek ook is dat jy in 'n punt. Jy wil sê daar's twee x'e en twee y'e, maar die goed so jolly na aan mekaar dat die verskil tussen die twee x'e is eintlik niks. Daai h is eintlik die verskil tussen daai twee x'e en hierdie h is die verskil tussen daai twee x'e en ek wil eintlik hê die verskil moet niks wees nie. So net dat jy kan sien, hierdie ding is eintlik dan afgelei vanaf die helling formule. Die twee y'e verskil en twee x'e verskil, maar dis binne in 'n punt gaan jy nou kan werk met die helling want jy neig na 'n verskil tussen twee punte van niks. Jy wil eintlik binne 'n punt 'n helling uitwerk en nie 'n verskil van twee punte gaan kry nie. Goed, voordat ek hom uitvee, wil ek jou nou net daaraan herinner. Jy gaan dalk nou, want ek weet julle is baie oulik en julle soek allerhande voorbeelde. Jy gaan vind dat hulle baie dikwels met hierdie formule werk, maar dit is onnodig want jy kan net gaan werk met m is y2 min y1 op x2 min x1. In meeste gevalle gemiddelde helling tussen twee punte was nog altyd daai m formule met y2 min y1 op x2 min x1. Jy hoef nie hierdie een te gaan doen nie, maar jy kan. Kyk, vir alles jy dan daar sulke voorbeeldjies kry net sukkel daarmee kan jy vir my kom vra, maar daar jy gaan net terug na jou basiese analitiese formule vir m toe. Goed, dan gaan ons nou kyk na raaklyne. Nou soos ek al reeds vir jou gesê het aan kurwes, want 'n lyn se helling gaan tog mos maar die lyn se vergelyking wees. Hoekom moet ek nou die helling in 'n punt gaan kry? In 'n lyn is die helling heeltyd dieselfde. Maar in 'n kurwe, eksponensieel of parabool of waar ons ook al heen gaan 30 graadse grafieke toe en hulle lief die parabool. Gaan ek dan nou vir jou vra byvoorbeeld. Daar's 'n funksie en ek wil weet wat is die helling van 'n raaklyn in die punt? Met ander woorde, 'n parabool kan nie 'n konstante helling hê nie. Daai parabool sal ietsiekie wees soos dit. En ek wil weet in die punt waar x2 is, want ek het sommer nou 'n 2 gekies. So waar x2 is in daai punt, wil ek weet wat is die helling. So dis asof ek 'n reguitlyn in daai punt kan trek en sy helling sal dan gelyk wees aan die helling van die kurwe in daai punt. Maar besef dat hierdie kurwe, hierdie parabool, sy helling gaan hier positief en daar negatief wees en hy gaan verander van punt tot punt. Hy gaan meer positief en minder positief en daar gaan die helling 0 wees want hy draai daar, helling is 0 en daar gaan die helling weer negatief wees. So as ek praat van hellings is dit diferensiasie. So as hulle vir jou sê vind die helling, dan moet jy weet dis diferensiasie. So as voordat jy nog weet wat hier aangaan, kan jy gaan sê maar luister juffrou, helling is afgeleide en jy ken hom as jou formuletjie met min 2, ag 2 maal met min 2 is min 4x tot die mag. En wat is daai? Dis die afgeleide. Wat gee dit vir jou die helling? Nou waar soek jy die helling? Daai gee die helling in al die punte. Dit hang net af van waar is jy? By watter x is jy? So as ek vir jou sê by die punt 2 en ek het nie die y-waarde daarin geskryf nie, ek gaan nou daarby kom. Dan kon jy net gesê het met ander woorde ek wil eintlik net weet wat is die helling in die punt 2. As x gelyk is aan 2, dan gaan daar net staan min 4 maal 2 wat minus 8 is. So in daai punt gaan die helling gelyk aan minus 8 is. Dan is my som opgelos. Vind die helling van die raaklyn aan die punt. Maar nou wil ek hom sommer vermeerder, want hulle gaan sommer vir jou vra wat nie net wat is die helling van die raaklyn nie, gee sommer vir my die vergelyking van die raaklyn. En dis hoekom reguitlyne so belangrik is, y gelyk aan mx plus c. So nou het ek ongelukkig 'n punt nodig. So hulle hoef nie vir jou te gesê wat daai waarde nie. Hulle kan. As jy homself moes uitwerk, hoe sou jy uitgewerk het as x2 is wat se y waarde? Hy lê mos op hierdie lyn f in daai punt. So met ander woorde vervang vir x met 2, 2 kwadraat gee 4 maal met daai gee vir dan minus 8. So daai punt sal by die punt 2 en minus 8 gewees het. Net seker maak 2 kwadraat, jy's minus 8. So met ander woorde dis 'n punt. Ek het dit glad nie gebruik. Die y waarde het geen invloed op die helling nie. Die x waarde bepaal die helling.
Maar nou as ek nou met die vergelyking van die raaklyn en daai punt wil gaan kyk, dan of hulle hom nou vir my gegee het of ek self die 8 moes gaan uitwerk het, jy het nou 'n raaklyn. So 'n lyn se vergelyking was nog altyd en sal tot in ewigheid altyd dit bly, waar jy nou weet dat die helling is minus 8. En ek kort nou net vir C. Dit raak nou 'n boring storie hier en gaan nooit verander nie. As ek een onbekende soek, doen ek met substitusie van 'n punt en die enigste ander punt wat jy gehad het, was dan die een wat hulle vir jou gegee het en jy vervang hom in min y. Ag, y is min 8 en x se waarde was 2 wat vir jou gee min 16 plus 16. C se antwoord is 8. Moet tog net nie vergeet om die som klaar te maak nie. Wat was die vraag? Wat is die vergelyking van die raaklyn? In daai punt is dan y gelyk aan mx wat min 8x is plus 8. En as jy nou na my skets wil kyk, is nou nie baie 100% nie, maar tot 'n mate, dan beteken dit daai y afsnit gaan daarby 8 wees. Y afsnit gaan daarby 8 wees, maar dit gaan alles oor helling. Jy kan net van 'n lyn se helling praat as jy weet wat sy afgeleide is. Afgeleide is helling en helling is afgeleide. Goed. Agterste voor. As ek nou vir jou sou sê, daar's 'n raaklyn, gaan skets hierdie keer, nee, jy kan 'n skets van kry. Ek het 'n raaklyn aan 'n funksie. Dis weer 'n parabool. Omdat parabole so lekker faktories diferensieer. Kan jy nou dink wat maak ek met 'n eksponensiële grafiek? Dis nie jou syllabus nie. Eksponensiaal koëffisiënt kan eintlik net werk by reguitlyne en by parabole. Reg. Goed. Of op jou syllabus vlak. As hulle vir my sê die gradiënt van 'n raaklyn aan hierdie ding is min 6. Luister, wat was gegee? Die gradiënt is min 6. Wat is eintlik gegee? Die helling is min 6. Maar wat is helling? Helling is afgeleide. Nou laat Devin of jou baie goeie tip gee in al die diferensiasie. As ek hoor die woord helling, skryf ek hierdie ding neer. Dat die helling is die afgeleide en of hy nou gegee of gevra of whatever is, dis altyd punte waar jy dit weet. Want as jy nie geweet het dat gradiënt is afgeleide, kon jy som nie doen nie. En nou waar is die afgeleide? Want hulle gee vir my die funksie. So wat is hierdie funksie se afgeleide? Hierdie afgeleide moet dan minus 2 x tot die mag 1 afgeleide van 3 is 0 gelyk aan min 6 wees. Wat gaan ek nou oplos? X se antwoord is dan gedeel deur 2 is 3. Wat gaan nou hier aan? Hierdie x is die punt waarby die helling gelyk is aan minus 6. Hierdie x waarde is die punt waar die helling min 6 is. Nou die vraag gesê by 'n punt AB, net om dit snaaks te maak, maar dit is klaar by x, met ander woord daai is die A waarde van die punt en om die x waarde of die y waarde dan te gaan kry moet jy hom net gaan terug vervang. So as x dan nou 3 is, moet hulle weet wat is y. Waarmee is jy besig? Die funksie. Iewers het hy 'n raaklyn somewhere wat sy helling min 6 is. Ek het nou uitgewerk dis by die punt waar x 3 is, met ander woorde daai a is 3. Dan gaan ek my y waarde of my b waarde dan gaan kry deur terug te gaan na die oorspronklike funksie toe. Y wat dan nou eintlik b is, is dan nou gelyk aan min x kwadraat plus 3 en daai x is dan nou 'n 3. Y wat met ander woorde dan nou 'n b is. X wat met ander woorde nou 'n a is, net omdat hulle van a en b gepraat het. Ag, kon mense dit nou net maar makliker gemaak het en sommer net x y gesê het. Dan was dit nou maar net x en y. En dan was dit min 9 plus 3 wat dan gelyk aan min 6 is. So die punt AB is dan eintlik die punt 3 en min 6. So die vraag was, vind A en B? Ek dink dit was fyn dat ek net gesê het B is en A is of die punt dan nou, die punt 3 en min 6, maar dit gaan oor die feit dat as jy iewers hoor gradiënt, moet jy weet dis afgeleide helling, diferensiasie. Goed. Daar by oefening 8.5 dis op bladsy 209. Kom ons doen nommer 1. As ek vir jou sê, daai is 'n raaklyn
aan en eintlik staan daar y is gelyk aan. Dis 'n parabool, nê? So dis 'n lyn en 'n parabool wat mekaar raak. Hoe sou jy uitgevind het wat is die punt waar hulle mekaar raak? Wat is jou eerste instink? Stel hulle gelyk aan mekaar. Geen probleem daarmee nie. Maar onthou nou, jy het 'n nuwe stukkie inligting gekry. As hierdie twee goed mekaar net raak, dan in die punt waar hulle mekaar dan raak, is die helling van die raaklyn en die helling van hierdie grafiek wat van punt tot punt gaan verander, gaan dieselfde wees. So hier gaan ek nou vir jou sê, as dit 'n matriekeindeksamen vraag was, het die kinders halwe bladsy vol geskryf terwyl dit eintlik 'n baie kort sommetjie is. Luister mooi. Hulle sê hierdie is 'n raaklyn. Hy raak aan hom. So hierdie lyn se helling is 2 al die pad. Maar in die punt wat hy aan hierdie een raak, is hierdie een se wat dieselfde. Sy helling en hierdie een se helling is mos nou sy afgeleide wat gaan gelyk wees aan afgeleide 4x 2 maal 2 trek 1 af afgeleide van kos. Dis dit. So met ander woorde, hierdie een se helling en hierdie een se helling in die raakpunt is dieselfde. So met ander woorde 4x is eintlik gelyk aan 2. Nou jy sou sommer net gesê het dis waar die afgeleide gelyk is aan hierdie lyn se helling van 2. So met ander woorde afgeleide gelyk aan 2, x is gelyk aan 1/2. En as hulle dit nou nice wou gemaak het, het hulle sommer net vir jou gevra, dit was soos vir 2 of 3 puntjies hierdie vraag. Wat is die x-koördinaat van die punt waar hulle mekaar raak? Nou het hulle gevra wat is die raakpunt? Vind die raakpunt. So met ander woorde, ek kan nie net x gee nie, ek word die y ook, maar nog altyd in jou lewe as jy x het, kan jy y kry. Hoe? Enigeen van die twee, want onthou hulle sny mekaar. So jy kan na hierdie een toe teruggaan of jy kan na daai een toe teruggaan, want ek het al twee vergelykings. So as ek wil teruggaan en ek gaan na die vergelykings toe, y gelyk aan 2x plus 1 en ek vervang vir x met 1/2, dan is my antwoord 2. So die raakpunt is dan waar x 1/2 en waar y dan 2 is. En doen jouself, wel, as jy nou so baie tyd het by die huis, gaan doen hierdie sommetjie, kwadratiese vergelyking gaan hier so uitkom en jy gaan die x-waarde van 1/2 kry en die y-waarde van 2 kry, maar hy gaan so klein bietjie langer dalk gewees het. Onthou, hierdie was nou heeltemal te veel skrywery. Jy moes eintlik net direk my gesê het. As hulle vir my sê daar's 'n raakpunt, sal daai ding se afgeleide, die helling, gelyk wees aan hierdie een se helling wat 2 is. En woeps, klaar is jou sommetjie vir 2 of 3 punte. Net vir die x-waarde, maar hulle het die y-waarde ook gevra. Probeer vir my nommer 2 en 3, dit gaan nie baie lank besig gaan nie, maar probeer om te dink aan hierdie hele storie van hellings.